Au, auwe. Kijk, ik heb nog gedink, ik ga nou eens een stukje eet, man. Maar nou, ik weet julle, ek moet nou lang as vir julle dit gewys. Maar ek het moet nou, sien julle die? Dis nou panini brood. Rou panini wat ek mis by Shoprite koop, man. En ek het nou nie ander goed wat ek nou gaan opsit nie. Ek het nou so besluit, ek gaan nou so 'n stukkie peanut butter op smeer. En so julle kan sien, is lekker gesmeer met peanut butter nie. Dit is baie lekker. En nou eet ek mos die botter nie, man. Nou eet ek nou net peanut butter en dan geniet ek dit daarmee. Ek drink nie koffie nie, ek drink nie tee. So as ek eendag hier ook kuier, neem ek koffie of tee nie, nee. Ek drink nie koffie nie, ook nie tee nie. 'n Bietjie water, juice of melk. Daai is die ding wat ek geniet saam met ete. So hier is die brood. Jy moet sê smaak regtig vorentoe, man. En dit is baie goed. Ek eet mos nie brood nie. Ek het die Sasko brood of Albani of wat heb ik. Ik heb brood, dat gezondheidsbrood, ik eet dit. En dan zeg ik nou die eet, panini eet. Met mijn water of wat heb ik ook. Dat is net wat ik nou bezig was om te genieten. Ons gezond en halbes, dus kom ik die goed eet. Maar geniet de dag verder, man. Ik geniet met mij nou eerst steeds zo. Ons praten later. Dat is pijnlijk, hè.